Nou, ek dink ek gaan begin deur te sê vanoggend is ons nou weer opnuut trots Suid-Afrikaans en dit na aanleiding van Wouter Kellerman wat weer vir 'n Grammy toekenning genomineer is. So, goeiemôre Wouter en hartlik welkom want jy sit tans in Amerika. Goeiemôre Elsa, baie lekker om julle te sien. Ja, ek is hier so in LA op die oomblik. Goed, so ek dink ek wil graag begin deur te sê baie geluk van ons kant af van julle groot ontbytspan en sommer al die kykers ook met hierdie nominasie. Maar waarvoor presies is jy genomineer en in watter kategorie? Dit is vir die beste new age album. So dis baie rustige musiek en is musiek van goeie energie eintlik. Dis seker die definisie van new age. Wouter Jornay, waar sit jy nou presies daar in Amerika? Ek is in Los Angeles, so ek toer nou al die afgelope maand rond, ons was eers in Dubai vir die Dubai Expo, daar bietjie gaan optree vir die eerste keer na die pandemie en toe het ek nou Amerika toe gekom en bietjie hierso kom werk en so op die oomblik is ek nou in Los Angeles. En kyk, jy het in 2014 al 'n Grammy gewen, ek wil twee goed by jou hoor. Die een is, hoe verander so iets iemand, jy weet soos jou loopbaan ook, want dit is ook 'n niche mark, maar ek wil, dit is nie meer niche as dit wêreldwyd herken word nie, want ek dink as jy net in Suid-Afrika moes optree, niche mark, nou is die wêreld aan jou voete, wil jy hoor hoe dit jou loopbaan verander, en ook, weet jy wie is jou kompetisie met hierdie een? Ja, dit verander jou wêreld nogal heeltemal as jy 'n Grammy wen, want dit is die grootste prys wat 'n mens kan wen in die musiekwêreld. En jy weet, in die akteur in die filmwêreld is daar die Golden Globes en die Oscars en die Cannes, maar musiek is dan net die Grammys. So dit is baie, dit weeg baie swaar en dit is baie belangrik. So mense, dit het baie vir my by my loopbaan beteken. Dit was makliker om werk te kry daarna en mense vra jy makliker om te kom optree en jy word bietjie ernstiger opgeneem. So jy hoef nie so baie tyd op bemarking te spandeer nie. So dit was 'n groot ding. En ek weet wie's my kompetisie. En eintlik die persoon saam met wie ek laas keer die Grammy gewen het, het nou 'n album uit saam met Stuart Copeland van die Police. En hulle is in kompetisie met my. So dit gaan nie maklik wees nie. Goed, net laastens miskien, wat beteken dit nou vir jou om vir nog so 'n toekenning genomineer te wees? Ja, dit is verskriklik opwindend vir ons, want ons het hierdie musiek gemaak gedurende die pandemie en dit voel nogal, ons het bietjie in 'n vakuum gevoel, want ons kon nie optree nie en jy weet nie of die musiek wat jy maak regtig die mense bereik nie, so om nou hierdie toekenning te kry en te leer dat die mense die musiek geniet en dat die ander musikante wat die mense is wat stem hiervoor dat hulle dit waardeer beteken die wêreld vir my. So dis net fantasties. Wat ek net sê, as jy nie wen nie, luister ek nooit weer The Police nie. Ek gaan al my CD's met my laaste skuiwe verbrand. Hoor jy net so vinnig. Jy het gewerk jy het nou al voor 700 miljoen mense opgetree daar met die FIFA World Cup. Ek wil net sê vanoggend is dit 700.000 mense wat jou sien. Maar vertel ons van David Arkenstone, sou jy gewerk het op hierdie een? Ja, hy is 'n fantastiese musikant. Hy het al ek dink 100 albums gemaak. Hy skryf musiek vir rekenaarspeletjies soos World of Warcraft. En hy is al voorheen 4 keer vir 'n Grammy genomineer. En hy is een van die leiers van die new age musiek van die 70-jarige af. So dit was vir my 'n groot voorreg om saam met hom te werk en ek wou al baie lank saam met hom werk en ons het so oor jare in kontak gebly want ek het altyd sy musiek geniet en stuur ek vir hom 'n boodskap en as ek 'n nuwe album uitbring stuur hy weer vir my 'n boodskap. So en dit was nou toe die pandemie nou aankom en dit is albei nou 'n bietjie tyd. So toe kon ons 'n bietjie saam sit en ons is nou op verskillende kontinente maar ons kon toe sit saam werk en die musiek maak. Goed Wouter, namens almal baie sterkte. Ons hou vir jou duim vas. Ons glo jy gaan hierdie toekenning huis toe bring en dan moet jy asseblief weer hier by ons sommer op die geelbank kom kuier om daaroor te gesels. Ek sal definitief dit kom doen. Ons hoop dit gebeur.
Ons hoop saam met jou. En ons gaan ons bes probeer ook om dan na die nuwe album te gaan luister waarvoor jy dan nou wel genomineer is. So baie dankie vir jou tyd en geniet die rest van jou tyd daar in Amerika ook. Dankie, ek sal. En dit was dan Wouter Kellerman wat nou weer vir 'n Grammy toekenning genomineer is. Ons is baie trots. Kom ons gaan groot.